1 Kronieke Hoofstuk 16. Nadat hulle die ark ingebring en dit neergesit het binnen in die tent wat Dawid daarvoor opgeslaan het, het hulle brandoffers en dankoffers gebring voor die aangesig van God. Toe Dawid gereed was met die brandoffer en die dankoffers, het hy die volk in die naam van die Here geseën. En hy het aan elkeen van Israël, manne sowel as vroue, aan elkeen 'n broodjie en 'n stuk vleis en 'n rosynekoek uitgedeel. En hy het uit die leviete dienaars aangestel voor die ark van die Here, en dit om die Here, die God van Israël, te roem en te loof en te prys. Asaf, die hoof, en Zacharia, die tweede in rang na hom, Jehiel en Semiramot, en Jehiel, en Matitja, en Eliab, en Benaja, en Obed-Edom, en Jehiel met harp en siterinstrumente, terwyl Asaf met die simbale musiek gemaak het. En Benaja en Jahaziel, die priesters, gedurig deur met trompette voor die verbondsark van God. Op dieselfde dag, toe vir die eerste maal, het Dawid aan Asaf en sy broers opgedra om Loof die Here te sing. Loof die Here, roep sy naam aan. Maak onder die volke sy dade bekend. Sing, psalm sing tot sy eer. Spreek van al sy wonders. Beroem julle in sy heilige naam. Laat die hart van die wat die Here soek, bly wees. Vra na die Here en sy sterkte. Soek sy aangesig altyd deur. Dink aan sy wonders wat hy gedoen het, aan sy wondertekens en die oordele van sy mond. O nageslag van Israël, sy kneg, o kinders van Jakob, sy uitverkorenes. Hy, die Here, is onse God. Oor die ganse aarde is sy oordele. Dink vir ewig aan sy verbond, aan die woord wat hy ingestel het vir 1000 geslagte. Die verbond wat hy met Abraham gesluit het, en sy eed aan Isaac. Wat hy ook vir Jakob as insetting bekragtig het, vir Israël as sy ewige verbond met die woorde. Ek sal aan jou die land Kanaan gee, julle afgemete erfdeel. Toe julle min mense was, min en vreemdelinge daarin, en hulle getrek het van nasie tot nasie, en van die een koninkryk na die ander volk, het hy niemand toegelaat om hulle te verdruk nie. Ook het hy konings om hulle ontwil gestraf en gesê, raak my gesalfdes nie aan, en doen my profete geen kwaad nie. Sing tot eer van die Here, o ganse aarde. Verkondig sy heil van dag tot dag. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke sy wonders, want die Here is groot en baie lofwaardig, en hy is gedig bo al die gode. Want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak. Majesteit en heerlikheid is voor sy aangesig. Sterkte en blydskap is in sy woonplek. Gee aan die Here, o geslagte van die volke, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam. Bring offers en kom voor sy aangesig. Aanbid die Here in heilige gewaad. Beef voor sy aangesig, o ganse aarde. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Laat die hemele bly wees en die aarde juig. En laat hulle onder die volke sê, die Here is koning. Laat die see en sy volheid bruis. Laat die veld juig en al wat daarin is. Dan sal die bome van die bos jubel voor die aangesig van die Here, want hy kom om die aarde te oordeel. Loof die Here, want hy is goed. Want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En sê, verlos ons, God van ons heil, en versamel ons en red ons van die nasies, dat ons u heilige naam kan loof, en ons beroem in u lof. Geloofd sy die Here, die God van Israël, van ewigheid tot ewigheid. En die hele volk het gesê, Amen, en prys die Here. En hy het daarvoor die verbondsark van die Here Asaf en sy broers laat staan, om gedurig deur te dien voor die ark, na die eis van elke dag. En ook Obed-Edom met hulle broers, 68, en Obed-Edom, die seun van Jedutun, en Hosa as poortwagters. Maar Sadok, die priester met sy broers, die priesters, voor die tabernakel van die Here,
op die hoogte wat in Gíbeon is, om gedurig deur smorens en saans op die brandofferaltaar brandoffers aan die Here te bring, en dit volgens alles wat geskrywe is in die wet van die Here wat hy Israel beveel het. En saam met hulle Jeman en Jedutun en die ander uitgesoektes wat met hulle name aangewys was om die Here te loof, dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. En by hulle, Jeman en Jedutun, was trompette en simbale vir die musikante en instrumente vir die liedere tot eer van God. Maar die seuns van Jedutun was by die poort. En toe die hele volk elkeen na sy huis gegaan het, het Dawid omgedraai om sy huisgesin te seën.